weet wat het is om geliefdes nabij familie aan die dood af te staan. Ek wil vir jy vra, wat is die enigste troos in lewe en in sterwe? Ferry, dankie vir so'n mooi vraag. Dit verdien een mooi antwoord, nee. My enigste troos in lewe en in sterwe, wat is my enigste troos? Ander troos help nie. My enigste troos is dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan my saligmaker, Jesus Christus. My ma vertel dat ek haar glo baie mal geplaat, as sy wil huis skoon maak, dan staan ek op een stoel, wat nou een preekstoel moet wees, en dan sit ek my pa se das om my nek, en dan moet sy nou al haar werk los om kom sit, dan preek ek vir haar. Ach, ons het so baie goeie dae saam met professor Heinz gehad, as hy moet gaan preek op die platteland ergens, dan nooi hy altyd een paar van ons saam. En hy het baie daarvan gehou, as jy sy preek kritiseer, dan trek hy nou los, en verdedig homself, so dat jy nader nie meer weet of jou standpunt reg was en of sy standpunt reg is. Ek terugkom Suid-Afrika toe, het ek nou besef, dit is nou seker my roeping, ek het nou die geleentheid gehad om verder te studeer, ek moet nou daar een bietjie kyk wat gaan aan in ons eie land en ons eie kerk. En toe het my opgeval dat daar allerhande kritiese stemme van Port Elizabeth se kant afkom. Professor van Huisteen Wenzel was daar die tyd die hoof van hulle departement Bybelkunde, en daar was nou Ben de Tooi wat op die kant was, en professor Duist natuurlijk. Ferdinand Duist het ek geken, ons is omtrent maar ewe oud gewees. Ferdinand het saam met ons in die finale jaar op Stellenbosch klas geloop, want hy wou toe gelegitimeer word in die NG Kerk, en daarvoor moes hy vir een jaar lang klas loop, destijds was dit die reëling. Maar Ferdinand se theologie het my nie aangestaan. Nou kom die mense in ons eie kerklike geleder en hulle dis vir ons hierdie goed op, asof hulle dit uitgedink het. Dit is nie Duist, en van Huisteen heb jy ook al wat hierdie goed uitgedink het nie, dis opsommings van wat in Nederland gebeur. Ek is bevrees, dit word een laat dag vir die NG Kerk, as dit so gaan soos wat het op die oomblik gaan. Iemand het gesê, as die kerk nou in hierdie tyd waarin ons leef trou met die tydsgees, dan gaan sy in die volgende, sy die kerk, sy gaan in die volgende tydsgees, gaan sy dan een weduwee wees, want dan moet jy elke slag met die nieuwe tydsgees, moet jy trou om te kan bybly. Goeiedag Afrikaanse Christenvriende en welkom terug hier by Evangeliese Platform. 'N bediening wat toegespits is daarop om Christene wat worstel met die kritiese teologie by te staan en toe te rus in hierdie komplekse postmoderne wêreld. Vandag het ek die voorreg om 'n gesprek te hê met professor Sybrand Strauss wat sistematiese teoloog in Bloemfontein was vir baie jare. En by my is daar geen twyfel nie dat hy die teoloog is wat by Willie Jonker en Johan Heinz die stokkie aangevat het om die kritiese teologie ernstig op te neem en steeds getrou te bly aan die skrif en die belydenis van die kerk. As jy hierin belangstel of hierdeur versterk kan word, wil jy nie vandag se gesprek na jou vriende stuur, predikante reg oor Suid-Afrika nie. Miskien is jy nie eens in die NG Kerk nie, in 'n charismatiese kerk of in die hervormde kerk, gereformeerde kerk. Wil jy nie hierdie boodskap vandag vir hulle stuur om hulle ook toe te rus en te bemoedig nie? Professor Sybrand, baie dankie vir die voorreg om vandag met u te gesels en lekker te kuier. Wil u net vir ons eers te vertel, waar het u groot geword, skool gegaan, universiteit toe en hoe het dit gebeur dat u 'n roeping gekry het om teologie te gaan studeer? Ferdie, dankie dat ek met jou kan gesels. Nou, oor my afkomst het ek nie veel te sê nie, want jy sal nie weet waar is die plek met die naam van Vredefort nie. Dit is in die Noord-Vrystaat, let wel aan die regte kant van die Vaalrivier, nie aan die verkeerde kant nie. En daar is ek gebore op die familiese plaas en daar het ek groot geword. Hoewel ons nogal dikwels weg was van die plaas af, want my pa was 'n onderwyser, maar uiteindelik het ons teruggekom na die familieplaas toe en dit is waar ek in Tannie Walda ook nou afgetreed klompie jare gelede en vir 'n tyd lank gewoon het. So Vredefort is my plek van afkomst, eenvoudige mense, boeremense. My voorgeslagte was nie eers helde soos voortrekkers nie, dit was allemaal natrekkers. Hulle het eers gewag dat die Basotho oorlog tot die einde kom voor hulle Vrystaat toe gekom het. Geslagte lang Vrystaaters. Ag, dis maar al wat ek kan sê vir die van my afkomst. En dan, jy sê, ek moet iets sê oor my roeping om predikant te word. Nou ja, met my het dit so gebeur dat ek, toe ek my verstand kry, toe het ek al gepreek. En ek het my ma vertel dat ek haar glo baie mal geplaat, as sy wil huis skoon maak, dan staan ek op 'n stoel, wat nou 'n preekstoel moet wees, en dan sit ek my pa se das om my nek, en dan moet sy nou al haar werk los om kom sit,
dan preek ik voor haar. Ik wil me altijd predikant geworden, gegroeid is die Heerse bedoeling voor mij. En dit was een voorrecht en een groot geleentheid om in sy dienst te mag wees. Sê net gauw vir ons, oom, hoe dit gebeur het dat oom toe theologie gaan studeer het en waar oom studeer het? Ja, Ferdie, dit het so gebeur dat my pa was nou al op Stellenbosch gewees. In die 1920s het hy onderwijs gestudeer en toe gedink, ek sal ook maar Stellenbosch toe gaan. Toe het ek een matriek geskrywe vir Stellenbosch en hulle het my gesê, ek het plek in Wilgolf. En die familie, omdat die familie daar was, kon ek ook soon toe kom. En op die ouwend het ek toe nou nie Stellenbosch toe gegaan, ek is toe eers Weermacht toe, na matriek. Daar die tyd was het die lotingstelsel. 1964 is ek in die Weermacht gewees vir 9 maande. En in daar die tyd het ek besluit, ek gaan Bloemfontein toe, want dit is daarom die Vrystaatse Universiteit. En soos ek sê, ons is allemaal trotse Vrystaaters, daarom het ek Bloemfontein toe gaan. Alles het ver van die plaas af. Dit was omtrent 300 kilometer, terwijl Potchefstroom net 50 kilometer van ons al was, en Tikkies natuurlijk ook baie nader. So dit met my gebeur, ek glo die Here het my so gelei, Ferdie. Baie dankie Prof. Sybrand. Wel, ek is gebore in die Vrystaat, en natuurlijk dis nou so bietjie op 'n ander plek van waar oom was, maar ek is ook in Murgenpype 'n Vrystater, en my hart trek terug soen toe, ons is hier in die koue Engeland, en ek hoor het is daar oor die 30 grade daar by oom hulle nou in Parys. Oom, kom ons vir die tweede vraag. Vertel vir ons nou net kortliks, al die grade wat oom behaal het, waar het oom het gekry, by wie het oom het gekry, totdat oom dan nou uiteindelik professor geword het in Bloemfontein. Vergeen het vir ons so'n kort oorsig van dit alles asseblief. Ferdie, ek het nie eens geweet wat alles vir my voorlê nie, wat sal ek nou geweet het van die universiteit, toe ek daar begin studeer het. En, maar weer eens, dit was so wonderlik dat my pad gekruis het met die professor in wysbegeerte met die naam van Pieter de Bruin Kok, K-O-C-K. Die ou professor het op ons allemaal een groot invloed gehad. Ons het by hom wysbegeerte geneem. En die wysbegeerte wat hy vir ons gedoseer het, was die van Dooiweert en Vollenhoven en ook stoker van Potchefstroom, een christelike filosofie. En dit het vir ons as jong studente baie beteken. Weet jy, ek kan nie verstaan dat mense sê hulle gaan deur die universiteit en hulle weet nie van al die verdelings en probleme wat daar kan wees. Ons het as jong studente al precies geweet wat gaan aan in die NG Kerk. Daar is hierdie stroming en daar die stroming en ons het gehoor van hierdie ene en van daar die ene. En dit is omdat die professor ons oor daar, en ons oor daarvoor oopgemaak het. Ons het bijvoorbeeld een baie actieve admissiebond gehad destijds as jong studente. Daar het ons allerhande kerkelike probleme bespreek, soos bijvoorbeeld die uitverkiesing en wat nog alles. So dit was geseënde jare in die sin dat ons ek en professor Johan van Rensburg, met wie jy onlangs gesels het Ferdie, ons was maar tydgenote gewees, ek denk hy was so 'n jaar voor my, omdat hy nie in die Weermacht was nie. En ons het saam gestudeer vir die BA graad. En toe moet ons nou kies, gaan ons Tikkies toe vir die verdere theologische opleiding of gaan ons Stellenbosch toe. Op daardie stadium het ons Bloemfonteiners maar meestal, amper seker almal, Stellenbosch toe gegaan en nie Pretoria toe. Daar was 'n rede daarvoor Ferdie. Ons het gehoor in Pretoria is die professor wat dogmatiek gedoseer het op daardie stadium. Ek wil nie sy naam hier noem oor die lig nie, maar hy was 'n Bartiaan, en ons professor het gesê, maar dit kan julle nie gaan studeer nie, julle het maar Stellenbosch toe gaan. Professor F.J.M. Potgieter is 'n geesgenoot van ons, hy is jarenlang voorzitter van die Vereniging vir Christelike Hoër Onderwijs, hy ken die christelike filosofie, daarom is ons Stellenbosch toe. En weet jy, op daai stadium Ferdie, was al die docente wat ons op Stellenbosch gehad het, ek dink met uitsondering van een vakgebied, allemaal het in Amsterdam in Nederland gestudeer, ou professor Potgieter, professor Jakje Muller, professor Hanekom het doktersgraad in Potchefstroom gekry, as ek het nie mis het nie, enzovoorts, professor Verhoef was 'n bekende man gewees, wat ook in Nederland gestudeer het, so, ons was geheel en al georiënteer op die Nederlandse theologie, Nederlandse gereformeerde theologie, dit is maar waarin ons opgeleid is, op daardie stadium, dis waarin ons groot geword het. Vir my was dit nie net akademiese kos nie, maar het was geestelike voedsel. Ek het nie kon leef sonder dat ek op psalm gesing het op sondag in die kerk en sonder dat ek my dorse leerreelse slag weer goed bestudeer het nie. Hoe dikwels het ek as jong student nie op my knieën gestaan voor die bed en dan lees ek maar die katechismus vraag en antwoord as ek nie meer weet wat om vir myself te sê. En
so het ek groot geword, Ferry. Nou ja, ek moet nou verder gaan vanagter. Denk ek so bietjie, ek is so bang, ek verveel jou met al my akademiese verpligtinge. Toe is ek nou Pretoria toe. Ek het besluit om by professor Heinz verder te studeer in die dogmatiek, nadat ek by professor Wille Jonker my licentiaatskripsie gedoen het. So ek het al die dogmatici in die NG Kerk toe daarom goed leer ken. Professor Heinz het my eintlik saam gesleep Pretoria toe, want hy toepas by Tikkies professor geword in die dogmatiek. Vir hom het ek goed geken van Stellenbosch af se dae. Hy was natuurlijk ons held as docent gewees, want hy was jonk en hy het verstaan wat is ons filosofiese achtergrond, want hy kom ook van Potchefstroom af nie waar nie. En ach, ons het so baie goeie dae saam met professor Heinz gehad, as hy moet gaan preek op die platteland ergens, dan nooi hy altyd 'n paar van ons saam. Snaaks, ek het opgeleid, hy nooi nie eintlik die Stellenbossers nie, want hy sal nie verstaan nie, nee. Hy nooi die Bloemfonteiners en die Potchefstroomers, want ons kan toch lekker met hom geredeneer oor sy preek. En hy het baie daarvan gehou, as jy sy preek kritiseer, dan trek hy nou los en verdedig homself, so dat jy nou nie meer weet of jou standpunt reg was en of sy standpunt reg is. Ach, dit was nou maar so tussenin. Ferry, in Pretoria aangekom, het ek toe nou maar begin met die doktorale eksamen, my daarvoor voorbereid, lang geneem, ek dink het is eerst in 1976 wat ek dit afgehandel het, en toe was ek nou pa, teen daardie tyd, al 'n vrou gekry en 'n pa geword, en ja, uiteindelik is ek toe nou in 1978, einde 1978 is ek toe beroep, Bloemfontein toe, na Universitas Gemeente. Dit was 'n wonderlike ondervinding om daar tussen al die akademici te woon en te werk. Baie van hulle was ook kerklik goed betrokke gewees soos dit was in daardie jare. Weet jy, so voorstad soos Universitas in Bloemfontein, ons het altyd bietjie gespot en gesê, ons dink so 80 na 85% van almal wat daar woon in daardie buurt is in die NG Kerk, nie eers in die Afrikaanse Kerk nie, in die NG Kerk. So die ou Suid-Afrika vir ons gelyk op daai stadium. En nou ja, toe het ek na professor Heinz toe gegaan nadat ek my doktorale eksamen afgehandel het, byvak by André de Tooy, Nuwe Testament, en ook homiletiek by Homeas de Klerk, groot invloed op my gehad, het dink ek van kleins af. Ek het hom geken van dat ek 'n kind was, Homeas is aangetroude familie van my gewees. En nou ja, toe ek die doktorale eksamen afgehandel het, het ek in groot vrees en bewing met 'n papier of twee na professor Heinz toe gegaan en vir hom gesê, nou moet ek 'n onderwerp vir die proefskrif kry. Hy sê toe vir my, hy gaan nie vir my kies nie, ek moet, want dan kan ek agterna sê, dit is nie my onderwerp besyne. Nee, ek moet self kies. Toe sê ek, professor, hier is my voorstel. En ek gee vir hom die twee bladsye wat ek oor K. Schilder, die Hollandse teoloog, uitgeskryf het. Sê het, ek moet dit en dat en dat van Schilder bestudeer, eindelijk oor sy verbondsbeskouing. Ek het al geweet, ek wil dit graag doen. En toe sê hy so my, maar Sybrand, doen dit, waarom doen jy dit nie, jy het klaar uitgewerk. En later het hy toe vir my een beurs gekry, daar die tyd was soeke dinge nog moontlik, dat ek en my gesinnetjie, ons toe nog net twee kinders, dat ons vir 'n hele jaar in Nederland kon deurbring 1981. Vir my onderwerp, vir die proefskrif Schilder oor Schilderse verbondsbeskouing, die titel was naderhand toe gewees Alles of Niks, Schilder oor die verbond, en daarvoor moes ek natuurlijk in Holland die tyd deurbring, want hy was so theoloog wat so ingegrawe was en betrokke was by alles wat rondom hom gebeur het, dat jy so nie veel van Schilder verstaan het as jy nie sy agtergrond, daar waar hy groot geword het en waar hy geleef het en gewerk het, as jy dit nie geken het nie. En dit was 'n wonderlike voorreg dat ons kon 'n hele jaar in Nederland deurbring. Ek het toen natuurlijk by Kampen gaan studeer. Onthou, in Kampen was daar twee theologische skole, as nou nog twee. Die ene is nou die, sal ons maar sê, die meer liberale ene in die oude straat. En dit is die ou bekende Kampen. En dan is daar die nuwe Kampen wat sedert 1944 toe Schilder en sy medestanders die sogenaamde vrymaking beleef het, kerklike verdeling van twee gereformeerde kerke. Toe het Schilder en sy medestanders het toe nou in die Broederweg in Kampen, ook hulle theologische skool, weer herstig, kan jy maar sê, en daar het ek gestudeer. Die Hollander by wie ek toe thuis gekom het, terechtgekom het, is professor Jaap Kamphuis. Hy was 'n kenner van Schilder, ook 'n student van hom. Hy was my wonderlike voorreg om saam met die Nederlanders die sake deur te praat en deur te dink en uiteindelik neer te skryf. Terugkom het ek daarom my proefskrif al amper klaar gehad en die volgende jaar 19
82 as ek reg onthou, ja, toe het ek my doktersgraad gekry by Tikkies en professor Reins was my promotor gewees. Nou dit is my, ja, ek het toe nie verder as 'n doktersgraad gestudeer nie verder, ek het gedink dis genoeg. Baie dankie prof Sybrand. Sjoe, ons het so baie om oor te praat. Ek is so opgewonde en ons gaan definitief opvolggesprekke moet doen oor die kritiese teologie in Nederland het u bestudeer, die teruggekom Suid-Afrika toe. Ek wil net eers vir u gou sê, ek het klasse gegee in Engeland, ek het in Nederland ook my doktoraal gedoen. En ek gee klas vir van hierdie millennial studente en hulle het nie 'n penul van die Bybel se teologie van die Ou Testament, Nuwe Testament of die belydenis nie. En ek gee klas en na die tweede lesing sê hulle vir my, kan ek nie vir hulle oorsig van die Bybel gee nie. En toe ek klaas toe soek hulle nog, toe besef ek, daar is 'n honger en 'n dors onder van die nuwe generasie vir die belydenis. Vir die belydenis skrifte, vir die woord. Kan prof net vir ons kort verduidelik, waarom is die vroeë kerk en reformatie belydenis skrifte so kosbaar? En waarom het hulle die toets van die tyd deurstaan en kan ons hulle vandag nog steeds gesagvol gebruik in die kerk? Ah, dankie, Ferry, dis 'n mooi vraag waaroor mens lesings lank besig kan wees. Ek dink net aan 'n Hollander wat die ding saamgevat het en gesê het, ek nou spesiaal presies onthou wie dit was nie, wat gesê het dat die belydenis is soos 'n stok, soos 'n stem en soos 'n staf. Die drie wat met ST begin, stok, bedoelende dat met so 'n stok soos die belydenis kan jy al die wolwe, die wrede wolwe weghou van die kudde van die Here, die gemeente. Al die dwaalinge wat die gemeente gaan verwoes, dit kan jy met 'n stok van die belydenis weghou. As jy bly by die belydenis, dan kan jy nie saamstem met die wolwe wat inkom om die kudde te verwoes nie. Dis 'n stok, dis 'n stem. 'N stem om God mee te loof en te prys. Belydenis is baie meer as net 'n verstandelike saak. Dit is ook 'n saak om God mee te prys, die belydenis. En dan in die derde plek, wat was dit, 'n stem, staf, né? 'N staf om op te steun. As jy nie mooi weet wat sê die Bybel oor 'n saak nie, gaan kyk wat sê jou belydenisskrifte daaroor, want dit vat elke keer die leer van die skrif saam op 'n bepaalde punt. Ag, mense sou nou lank daaroor kom praat, Ferry, maar ek dink jy het dit nou ervaar ook met die studente wat sê dat hulle het nog nooit gehoor waar van die groot lyne in die skrif nie. Dis presies wat die belydenisskrifte wil doen. Mens kan sê dat die belydenisskrifte vestig ons aandag daarop dat 'n mens se geloof teruggaan na die skepping toe, net begin by die begin. Skepping, sondeval, verlossing en die volëinding. Dis alles kom in die belydenisskrifte na vore. Dit word al sistematies saamgevat, saamgetrek. Eintlik is elke belydenisskrif wat jy kan maak in die kerk is eintlik maar weer 'n bietjie anders as die formulering, maar dit bly maar by die 12 artikels van ons Christelike geloof. Dis die basiese. Ek het al so baie maal gedink die katekismus, ons Heidelbergse katekismus, net soos baie ander belydenisskrifte, handel oor basies drie dinge: geloof, gebod, gebed. Geloof, die 12 artikels van ons Christelike geloof, dit gaan daarop in en dit leer vir ons wat sê die Bybel daaroor, so moet ons glo. In gebod, dis die 10 gebooie, dit word in die katekismus uitvoerig uitgelê. As ons mense dit maar wil lees en wil oordink, sal dit met ons geestelik baie beter gaan. En dan gebed, die Onse Vader. Weet jy, dit was al van die vroegste kerk af altyd die drie dinge wat 'n basis wat 'n Christen moet ken. Dis die drie fondamente waarop die Christelike geloof berus. De geloof, gebod, gebed. Ons katekismus, ag, ek kan so baie daaroor sê, dit beteken so baie vir my. Die Onse Vader, soos wat in die katekismus uitgelê word, is as het ware in gebedstaal geskrywe. Die ou vaders rondom die reformatie wat ons belydenis, gereformeerde belydenis, geformuleer het, het daarom mooi gedink wat hulle sê. En hulle het die skrif verstaan. Ons moet nie dink ons weet beter as hulle nie. Hulle het waarskynlik die skrif baie beter op sommige punte verstaan as wat ons dit ooit kan verstaan. Ferry, ja, ek het so baie mal in my lewe gewonder, wat maak 'n mens gereformeerd of nie gereformeerd? Wat maak dat sommige teoloë, predikante, voel jy aan hulle is gereformeerd en die ander is nie gereformeerd? Die ander is wat nou ongereformeerd, metodisties en wat jy ook al wil noem. Dit is die jou vashou aan die belydenis van die kerk, die gereformeerde belydenis, dis dit wat 'n mens gereformeerd maak, ja of nee. En soos ek nou al 'n paar keer gesê het, vir myself het dit in my eie lewe so baie beteken. Ek hoop dat die ou bietjie werk wat ek daaroor kon doen,
dat het ook voor andere mensen iets kan betekenen dat om gereformeerd te wees, moet je die belijdenis van die kerk kennen en daarvoor. Weet je, dit is voor mij zo verschrikkelijk dat die mensen in die kerk vandaag dit niet eerst kennen of niet eerst daarvan weet niet. Ach, ver hier mensen een lang daarover kon praten, maar ik denk ek gaan eerst daarmee volstaan. Oom Sybrand, ek wil net vir oom sê, ek het in die kritiese bybelwetenskap my doktoraal kom doen in Nederland, en ek moet vir u sê, die afgelope paar jaar, is ek op een reis, moet ek vir u sê, terug na die belydenisskrifte toe. En nie omdat ek verstok is nie, ek het nie groot geword met hierdie gereformeerde identiteit regtig, soos baie ander mense nie, maar ek wil vir u sê, toe ek hierdie studente sien wat in 'n existentiële krisis is, toe gaan lees ek weer die Heidelbergse Katechismus en die NGB, en ek ontdek daar hierdie wonderlike skat. As een mens net self die Bybel systematisch gaan deurlees, dan kom mens by die belydenis uit. En ek wil vir u so dankie sê vir wat u gedoen het. En ek wil nou net vir u gou-gou vra, toe u nou terugkom uit Nederland uit, toe het u nou waarskynlik gesien dat hierdie kritiese teologie wat uit Nederland en Duitsland kom, het toe nou 'n baie sterk vaste plek gekry in Suid-Afrika, en toe het u in 1983 het u twee baie belangrike artikels geskryf in Kerkbode, waar professor Van Huisteen Ben de Tooy geskryf het en ook Ferdinand Dais. Nou, ek wil vir u vra dat u net in kort vir ons verduidelik wat was die groot debat en hoe het u op verantwoordelike manier probeer om met respek deel te neem aan daai gesprek en wat was u oproep vir die kerk in daardie gesprekke? Ferdi, ek wil net eers ietsie regstel. Ek het nie moderne kritische theologie gaan studeren in Nederland nie. Ek het gereformeerde theologie gaan studeren, want jy moet nie dat mense vir jou vertel, jy weet het self beter as ek, of net so goed. Jy moet nie dat mense vir jou vertel, daar is nie meer christene in Nederland nie. Dit is nie waar nie. Daar is verskillende kerke in Nederland, van ver links tot ver rechts. Jy kan jou keuse maak, daar is 10 soort gereformeerde kerke, as het nie meer is nie. Ek wil maar net sê, die ouens by wie ek gaan studeren, die vrygemaakte gereformeerde kerk, het juist my oortuiging dat ons konfessionele belydenistheologie moet beoefen, dit juist versterk en verdiep. Nietemin, mens kan natuurlijk nou met die kritiek op daarop kry oor as te maak. Toe ek terugkom Suid-Afrika toe het ek nou besef, dit is nou seker my roeping, ek het nou die geleentheid gehad om verder te studeer. Ek moet nou daar een bietjie kyk wat gaan aan in ons eie land en ons eie kerk. En toe het ek my opgeval dat daar allerhande kritiese stemme van Port Elizabethse kant afkom. Dit is, jy het nou paar van die name genoem, professor Van Huisteen, Wenzel was daar die tyd die hoof van hulle departement, bybelkunde, en daar was nou Ben de Tooy, wat die predikant was daar, en dit was, ja, daar was nog van die andere, en professor Dais natuurlijk. Ferdinand Dais het ek geken, ons is omtrent maar ewe oud gewees, en hy is so lang al opgeroep vir hoordiens, nee. Ferdinand het saam met ons in die finale jaar op Stellenbosch klas geloop, want hy wou toe gelegitimeer word in die NG Kerk, en daarvoor moes hy vir 'n jaar lang klas loop, destyds was dit die rede. Maar Ferdinand se teologie het my nie aangestaan nie. En toe die boekie nou verskyn, was dit die titel gewees, Sê God So, toe het ek in die somervakansie die boek deurgelees, ek onthou dit baie goed, en dit het my so getref. Hier kom dan nou al die snaakse goed wat jy in Nederland kry, by die linkse sogenaamde gereformeerd is, wat nie meer gereformeerd is nie, die groter gereformeerde kerk in Nederland, met wie ons altyd bande gehad het, maar wat al verder en verder links beweeg het, nie politisch links nie, maar theologisch links. Nou kom die mense in ons eie kerklike geleder en dat dis vir ons hierdie goed op, asof hulle dit uitgedink het. Dit is nie Duist en Van Huisteen, nou wie ook al wat hierdie goed uitgedink het nie, dis opsommings van wat in Nederland gebeur, in 1981, 1980. As ek reg onthou, die jaar voor ek daar was, 1980, het die gereformeerde kerk in Nederland een rapport aanvaar oor skrifgesag, nee, met die titel God met ons, waarin hulle een subjektieve waarheidsbeskouwing geformuleer het, wat sê, waarheid is nie objectief buitenkant jou nie, dit is relationeel, dit hang af, ons draai eindelijk by tot wat waarheid is. En dit het my so getref, ek het dan nou Johan Heinse goede als gelees, en Johan Heinse het bladsy en bladsy geskryf oor situasie ethiek, hoe gevaarlik dit is, dat mense die situasie belangriker ag as die woord van die Here, van wat die riglyne moet wees vir ethiese sake. En toe het ek nou maar 'n bietjie agter die pen ingeklim en 'n paar resensies geskrywe oor hierdie nuutste boeke. Nou ja, jy sal weet, Ferdie, as 'n mens begin kritiek lewer op jou eie kerk,
Ons party ons vir jou verskriklik kwaad. Hulle kan nie verstaan hoe kan jy so disloyaal wees nie. Maar ons het, doen dit natuurlijk omdat ons juist die kerk wil help om die regte pad vast te hou, nee. Maar soos ek sê, hierdie ouens van by name nou van Port Elizabeth het dieselfde standpunt ingeneem as wat in Holland bekend is. En in Holland is daar ook gereformeerde kerke, soos bijvoorbeeld die Vrygemaakte Gereformeerde Kerk, wat juist oppositie gebied het. In daai tyd het bekende man professor Cornelis Trimp by my in Bloemfontein kom bly vir 'n week of twee by hy en sy vrou hier getoer deur Suid-Afrika en o, hy het 'n pragtige rede gehou daar in Bloemfontein oor die skrifgesag. En dit het my net my oor daarvoor oopgemaak dat ons moet nie dink ons kan neerkyk op Europa, Wes-Europa nie. Daar is nog baie mense by wie ons baie kan leer en vir wie ons baie groot respect behoort te hê en vir wie se geskrifte ons weer moet begin bestudeer. Baie dankie Prof. Sybrand, daar is so baie waar ons gaan gesels. Kom ons gaan bietjie oor Prof. Ferdinand Duist praat. Nou, soos ek gesê het, ek het in Nederland my doktoraal gedoen en ek het die werk van Rudolf Bultmann en al hierdie manne gaan bestudeer. Ek het geworstel daardeur met integriteit. En toe ontdek ek dat Prof. Ferdinand Duist was in 1971 in Duitsland by Rudolf Bultmann. En hy was aan 'n preek waar hy sê Rudolf Bultmann het sy lewe verander. En toe ek Bultmann se werk gaan bestudeer, die historiese kritiek, die vormkritiek, en toe sien ek in my eie navorsing dat kritiese bybelwetenskaplikes het vormkritiek vaarwel geroep. Die historiese metode wat Bultmann hulle gebruik het en Ferdinand Duist gaan populair maak het in Suid-Afrika, word basies nie meer gebruik vandag nie. En teen daardie agtergrond wil ek graag vir Prof. Sybrand 'n aanhaling maak uit u artikel oor Ferdinand Duist van 1983. En dan vir u vra om so 'n bietjie kommentaar daarop te gee. Kom ek haal aan, u skrywe in 1983, dis net voordat u professor geword het by Bloemfontein. U sê, dit is tog duidelik soos daglig, dat Duist die normatiewe karakter van die skrif grotendeels prysgegee het. Later sê u, nou kan ons kerklidmate tog sien waarom die eintlike stryd vandag in die kerk aan die gang is. Dit gaan werklik oor niks minder nie as die fondament van die kerk, die heilige skrif. Dit gaan oor of die Nederduits gereformeerde kerk nog gereformeerd wil wees. Dit word tog 'n onhoudbare situasie as iemand soos professor Duist aan die een kant die drie formuliere van eenheid onderteken het, en aan die ander kant die ongereformeerde skrifopvatting openlik propageer. 'N wetenskaplike subjektivisme is vir die kerk lewensgevaarlik. En dan sluit hy so mooi af, soos hy in al die briewe afgesluit het, hy sê, dit is my opregte bede, dat die kerk die standpunte in hierdie boek nooit as bybelse voorskrifte sal aanvaar nie. Wil prof ons net so bietjie uitpak wat het u bedoel hiermee en net bietjie terug reflekteer na 30, 40 jaar. Dit klink nou vreeslik sleg, Ferrie, as ek nou moet sê, dit wat jy nou daar voorgelees het, die aanhaling, ek stem nog steeds daarmee saam, so ek het in 40 jaar nie veel verander nie hoor. Nee, ek maak maar 'n grappie. Maar ek is ook dankbaar dat ek kan sê dat ek nog steeds glo wat ek destyds geskryf het. Ferrie, ek het later die geleentheid gehad, of laat ek so ombegin. Ek wil sê, in my doktorale studies wat oor die verbondsbeskouing van 'n gereformeerde teoloog skilder gehandel het, het ek tot die gevolgtrekking gekom dat die skrifbeskouing 'n deurslaggewende rol speel, eintlik in alle ander leerstukke. Sê vir my hoe jy dink en hoe jy leer oor die skrif, wat sê jy, wat is die Bybel? En ek sal vir jou sê, wat gaan jy sê oor wat is sonde, wat is genade, ensovoorts, ensovoorts. Ek het later die geleentheid gehad dat een van my studente in Bloemfontein, Bram du Bell, het 'n MTH by my geskrywe oor die skrifbeskouing van Ferdinand Duist. En toe kon ek en die student saam nou die dinge lekker uitpak. En ek wil nog altyd saamstem met sy gevolgtrekking, dat by Duist daar eintlik 'n dualisme is. 'N Dualisme beteken mos twee goed wat teenoor mekaar staan, wat los van mekaar staan, wat mekaar wat saamloop in 'n ou se denke. By Duist is dit so dat hy aan die een kant pietisties is. Hy is baie vroom. En dat hy aan die ander kant vreeslik wetenskaplik is. En die twee goed kom nooit by mekaar nie. My student het toe sy die titel aan sy M-studie gegee, wat ek dink 'n goeie titel was, tussen kansel en katheder.
as duist achter die kansels op die kansel staan, dan preek hy vreselijk mooi. As hy echter achter die katheder staan in die klaskamer, dan wil hy niks weet van dat die Bijbel die woord van God is nie, dan word die Bijbel sommer maar soos enige ander boek bespreek en behandel. Asof dit... Kan ek het gou daar inkom, oom? Kan ek het gou daar inkom? Ek wil net gou iets sê daar. Asseblief. Prof Sybrand, maar dit is precies wat ek aan Rudolf Bultmann ook gekry het. Hy het met sy historiese kritiek die Bijbel vernietig, en dan het hy op een existentiële, emotionele vlak gesê, maar ek glo in liewe Jesus. Dis reg. En dit is wat jy by Ferdinand Daes gekry het, en hy het dit toekom verkoop in Suid-Afrika. Maak dit sin vir jy? En nie net verkoop, maar het het ook gepopulariseer, dat gewone mense dit kon verstaan en begin glo naderhand. Maar dit is, soos ek nou probeer uitwys, dit is dan nou die dood in die pot, ne? Want as jy eers sulke dinge begin sê oor die Bybel, dat die Bybel nie meer normatiewe gesag dra nie, wat dra dan nou normatiewe gesag? Nee, ek sê met jou heeltemal saam, die tussen kansel en katheder kan jy precies net so op Bultmann van toepassing maak. Anders kon die jongens natuurlijk nie meer christene wees nie, hulle moes op een manier daarom nog die Here ken en dien, en dit is dan op hierdie pietistische manier wat niks te doen mag hê met jou wetenskap nie. Nou, die goede wat ek nou sê, het ek al in Bloemfontein geleer voor ek Stellenbosch toe gegaan het. Dis die goed waarmee ons in die christelike filosofie bezig gehou het, ne, om al die verskillende strominge, ismes en dinge uit te wys. Nee, ach, Ferry, mense nou daar oor ook nog lang kon praat, maar ek dink jy is recht dat die dinge wat gepropageer is 30, 40 jaar gelede, het toe nou later, lyk my die mense dit begin aanvaar, en allemaal wil vandag so redeneer, en kyk net waarop loop dit nou uit, elkeen het nou sy eie siening van wat waarheid is, ne? Baie dankie Prof Sybrand, ons kan nog baie lang oor Ferdinand Daes praat, ons gaan later bykie praat oor sy collega Yuri Leroux, wat my professor was, hulle het langs mekaar geblei in Monument Park, en ek was in die gemeente waar Ferdinand Daes was, ons was saam met hulle kinders in die klas gewees, maar ek wil net gauw geskuif na die Kaap toe weer, na Wenzel van Huisteen en Ben de Tooy. Ben de Tooy het natuurlijk in 83 dan nou saam met Prof Wenzel van Huisteen dan nou daai beroemde artikel geskryf waarop hy gereageer het, en later jare het Ben de Tooy natuurlijk hierdie boek gepubliseer, baie controversieel, God geloof in die postmoderne tyd. Nou, wat ek vir u wil vra is, wat baie duidelik na vore kom in daardie kerkwoorde artikel van Huisteen en Ben de Tooy is, dat hulle een type van een ervaringsgeloofsgodsdienst probeer kies het as een alternatief vir die gereformeerde exegese wat nog gewerk het met die woord van God, waar ons een vastigheid van die geloof gehad het. Wil u vir ons net so in kort verduidelik, wat was hierdie ervaringsgodsdienst wat Ben de Tooy en Prof van Huisteen ingebring het en die gevare daarvan vir ons gereformeerde verstaan van die skrif en belijdenis? Kijk, het was in het jaar 2001, as ek reg onthou, Ferdie, wat nou daar die eerste boek van Ben de Tooy verskyn het, waarna jy verwys het, en daar het hy natuurlijk nou die postmodernisme omhels en vir ons vertel dat ons nou nooit weer sal belewe dat Bybelse tye is vir altyd verby en die Bybelse mense, die wat in die Bybelse tyd geleef het, het totale ander wereld beskouwing gehad, skryf hy, as wat ons vandag het. Dieselfde story wat jy by Bultmann gekry het, moderne mense wat elektrische lichte aanskakel, kan toch nou nie ook nog glo in die opstanding van iemand uit die dood na 3 dae nie, ne? In elk geval, ek het vir Ben gekritiseer in my recensie wat in die NGTT destijds verskyn het, en waarop ek nogal baie positieve reaksie destijds nog gekry het, in die jaar 2001. Toe was daar nog ons wat opgekom het vir die gereformeerde standpunt, en wat bly was dat ek een bietjie vir Ben de Tooy kon vastvat. Ek het vir Ben gesê, nee man, dit kan toch nog nie so wees nie, dat ons in totale ander wereld leef. Ons leef nog in dieselfde wereld, dit is nog steeds in sonde gevalle wereld, is steeds een wereld waar oor die Here bevoe is, en waarvoor hy self gekom het na die wereld om met sy bloed ons te reinig van al ons sonde. Al hy goed bly dieselfde. Ons het nie een ander wereld beskouwing as wat die mense van destijds gehad het. Ons miskien wel een ander wereld beeld. Ons is meer wetenskapelik nou as wat het vroeger was. Ons weet nou dat die aarde om die son draai. Ach, sulke goede. Nou, dit was interessant. Jy sien, as jy nou daai swaai maak wat Ben gemaak het, dat ons leef in totaal ander tye as die Bybelse mense, dan kan jy natuurlijk nou die Bybel uitlees soos jy wil. Jy kan nou sê, ja, ons lees nou wel in die Oud Testament, jy mag nie skei, of die Here haat echt skeiding, maar dit geld nou nie meer vir ons nie, ons leef ons nou in 'n ander tyd, met moeiliker omstandighede, enzovoort, enzovoort. Jy kan wel in die Oud Testament lees,
In het Nieuwe Testament, jy mag nie moord pleeg nie, maar in ons tyd moes nou anders dit. Ek meen, abortie is ons daarom nie moord nie, ne? So jy kan enige ding in die Bybel inlees in plaas van exegese doen jy, eisegese, soos hulle in Grieks dit sal sê. Ach, Ferry, ek sal nog so graag met jou daarover langer wil gesels, maar ek dink ons, dit is min of meer die kern van die saak gewees. Nou ja, wat verder gebeur het, is tragies, moet ek daarom net sê, hartseer. Nou het Ben natuurlijk weer een boek gepubliceer, en ons weet nou gaan het oor post-theisme, ne? Dit is nou die tyd na God, en daar is nie meer, God bestaan nie meer, nie, dit is nou net die mens. Is dan tragies, wat nou die uiteindelike gevolg is van liberalisme is, loutere humanisme, gaan nou net oor die mens. Ek is eintlik so jammer vir Ben, en dat hy nou so die pad byster geraak het, dat nou niks meer vir hom sin maak van dit wat ons altyd geglo het nie. Baie dankie prof Sybrand. Ja, ons kan so lank oor al die dinge praat. Ek wil net gauw vir u vra, dink u, dit is toevallig, dat Dr. Ben de Tooy op belangrike synodale kommissies was, en die verslag oor skrifgesag die afgelope 20-30 jaar, en dat 'n klomp van die dinge wat hy in sy vroeë werke gepubliseer het, en ook Ferdinand Daist, uiteindelik deur die kerk nou aanvaar is. Dink jy dis toevallig hoe daardie dinge in mekaar gepas het? Ferdie, jy laat my nou glimlag, want jy verlei my nou om dinge te sê wat ek dat liewers nie moet sê nie. Maar 'n mens kan nie daarvan loskom nie, Ferdie, dat daar 'n doelbewuste, beplande poging was om van hierdie skrywers oor wie ons nou gepraat het, om van hulle in belangrike posisies in die kerk te kry, ne? Ek kan my nie daarvan losdink nie. Maar goed, dit is natuurlijk nou maar so dat in die kerk dit werk so as een predikant verder studeer en hy publiseer, dan word hy bekend en dan gee hulle vir sulke ou belangrike poste. Maar nou ja, dit is natuurlijk ou groot gevaar vir die kerk en ek dink ek moet liefst nie meer as dit sê nie Ferdie. Ek sal met jou saamstem, dis nie toevallig nie. Wat precies gebeur het, sal ek nie weet nie, maar kan ons wel vermoed. Dankie prof Sybrand. Nee, ek het respect vir u en ek aanvaar dit en mens wil altyd natuurlijk die balans hou tussen liefde en waarheid en dat 'n mens nooit 'n persoonlike aanval loods op mense nie. So mens wil erkenning gee vir navorsing, vir ouens wat hard gewerk het in hulle bediening en so aan. Maar kom ek vra dan nou net voordat ons dan nou aanbeweeg, 'n laaste vraag in hierdie verband. Het prof Sybrand begrip vir lidmate wat so besorgd is dat hulle of wil doleer of 'n tuis te gaan vind in ander kerkverbande waar die gesag van die skrif en belydenis nog gehandhaaf word? Ek het groot begrip vir hulle, ek wil sê vir ons. Ferrie, my standpunt was nog altyd dat ek wil graag in die NG Kerk bly, omdat ek glo die Here het my daar geroep. En solank as wat ek my roeping kan vervul in die NG Kerk, toegelaat word om dit te doen soos wat ek dit graag wil doen, soos wat ek glo dit gedoen moet word, ook wat my konfessionele teologie betref. Ek was toegelaat in my hele bediening genadiglik om dit te kon doseer en dit te kon uitdra. En dit het is vir my ruimte geskep om my werk te doen soos wat ek dit gesien het. Maar ek moet sê, tye verander, ek het al 15 jaar gelede uit die kerkdienst getree verder, so ek kan ook nou nie meer as hoegenaamd as 'n autoriteit op hierdie gebied praat nie, maar ek is bevrees, dit word 'n laat dag vir die NG Kerk, as dit so gaan soos wat dit op die oomblik gaan. Dit lyk vir my asof die gereformeerde gedagtegoed al minder en minder belangrik is vir die kerk. Dit is, jy sien dit selfs in die kerk se musiek en in die kerk se liedere, jy sien dit in die manier van aanbidding, jy sien dit in die katekisasie, jy sien dit in die huisbesoek, oral, jy sien dit in kleredrag, jy sien dit in wat nog alles, Ferrie, dit lyk asof die kerk, nie anders kan as om vinnig, soos die wereld te word nie, dit lyk vir my, asof een mens daar die tekst, is dit in handeling, wat Paulus gesê het, of die Lukas die skrywer gesê het, van die Atheners, die mense van Athene, het vir niks anders tyd gehad nie, as om iets niets te sê en te hoor nie, dit laat my so dink aan die kerk in ons tyd, en hoe tragies is dit nie, ne? Iemand het gesê, as die kerk nou in hierdie tyd waarin ons leef, trou met die tydsgees, dan gaan sy in die volgende, sy die kerk, sy gaan in die volgende
tydsgees gaan sê dan een weduwee wees, want dan moet jy elke slag met die nieuwe tydsgees moet jy trou om te kan bybly. Nee, ach, dis hartseer en ek het groot begrip vir die mense en ek bid maar in my binnenkamer dat die Here toch vir ons die rechte pad mag wys voor en toe verdie, dat ons nie bang sal wees om ook standpunt in te neem nie, dat ons ook sal herken wat die Here ons in sy woord leer, dat die kerk aan die einde van die dag, dink aan Openbaring 11, die twee getuies, die kerk sal nie populair wees nie, die kerk sal wees soos die twee getuies, wat lyk soos Moses en Elia in daardie hoofstuk, nee. En dan is die mensdom bly, hulle stuur vir mekaar geskenk het, toe die twee getuies doodgemaak is, bid jou dit aan, nee. Ons is nie ver daarvan aan, dat die wereld baie bly sal wees, as die kerk, die ware kerk, nie meer bestaan. Baie, baie dankie Prof. Sybrand. Kom ons maak gou-gou vandagse gesprek klaar. Ek wil die twee laaste vraagies gou-gou vra. Nommer 1. U weet wat het is om geliefdes naby familie aan die dood af te staan. Ek wil vir u vra, wat is u enigste troos in lewe en in sterwe? Ferry, dankie vir so'n mooi vraag. Dit verdien een mooi antwoord, nee. En jy verwys natuurlik na die katechismus. Ek mag sê, ons Heidelbergse katechismus. En wie kan dit ooit beter formuleer as wat dit daar staan? My enigste troos in lewe en in sterwe. Wat is my enigste troos? Ander troos help nie. My enigste troos is dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan my saligmaker, Jesus Christus. En lees maar 'n bietjie verder, lees maar oor die voorsienigheid van God in Sondag 9, Sondag 10, toe ek een afskeidswoordjie moes skryf oor myself destijds 15 jaar gelede, toe ek aftreed, ek dit as die titel van my stukkie gekies, alles deur sy vaderhand, reën en droogte, voorspoed en teespoed, siekte en gesondheid, alles geskied deur sy vaderhand, kom na ons toe, sy vaderhand, dis nie een blinde noodlot nie, dis een hemelse vader wat ons lief het, ach, om dit te mag glo is so'n wonderlijke voorreg. Ek weet nie hoe so'n mens daar sonder ooit kon leef nie. Ferry, en in my eie lewe, soos jy nou sê, was daar 'n paar swaar dinge. Daar is dalk nog swaar dinge wat voorlê, wie van ons weet wat vir ons voorlê. Maar ons hoef geen vrees te hê nie, ons hoef geen bekommernis te hê nie. Ons is in die hand van 'n hemelse vader wat ons lief het. En dit glo ek op grond van sy woord. Hulle sê die mooie story van ou Karel Barth. Nou, ek wil nie as aanvaar wat Karel Barth gesê het nie. Jy ken my goed genoeg om te weet dat ek dit nie kan doen nie, maar Karel Barth het geloof gesê, toe iemand hom vra, professor Barth, as jy nou alles moet opsom wat jy in daar het, hoeveel was het 8 dikdele kirchige dogmatiek, wat jy daarin geskryf het, hoe sê jy dit opsom? Toe sê ou Barth geloof met 'n glimlag, as ek sal het opsom in die woorde van die liedjie wat ek geleer het toe ek klein was, die liedjie sê, Jesus min my salig lot, dit weet ek uit die woord van God. Dit is vir Bart die opsomming van sy hele dogmatiek. Ek wens ek kan dit van my dogmatiek ook sê. Dis wat het behoort te wees. Amen. Baie, baie dankie Prof. Sybrand. Laaste vraagie vir vandag. Maar die voorwaarde is, jy moet my beloof, ons gaan nog gesprekke kan hê, want ek dink daar gaan soveel vrae wees wat mense wil hê. Die laaste vraag vandag. As daar 'n tokkelok is, wat nou na hierdie program kyk vandag, en hy worstel met die kritiese Europese teologie, die verligting en die dinge, en hy wil 'n skripsie skryf in die dogmatiek. Naas die Bybel, watter 3-4 boeke sal Prof. Sybrand vir hom sê, jy moet daar die boeke lees, sodat jy 'n goeie onderlegdheid het in die sistematiese teologie? Ja, ek weet, hy sal skaars nog iemand kry wat kans en vir die Nederlands van die 4 dele van Bavink sy gereformeerde dogmatiek, dis eintlik wat hy behoort te lees, maar dis ook al een bietjie oudtijds natuurlijk, maar daar is een goeie samenvatting daarvan, hoe noem dit, beknopte gereformeerde dogmatiek, dit is die twee professore wat daar by Apeldoorn, by die Christelijk gereformeerde kerk was, as nou ook al afgetree, van Genderen en Velema, prachtige Hollandse, Nederlandse, behoudende theologie, tenminste, dit sal jy moet lees. Ach, nou ja, ek sou sê, volstaan maar met die 3 formuliere van enigheid, dan jy in elk geval die beste gelees wat jy kan lees, en doen 'n behoorlike studie daarvan, gaan 'n bietjie in op die oorspronklike betekenis van die dinge, en sovoorts. Ek sou baie graag vanuit die belydenisskrifte wou so dogmatiek begelei. Baie, baie dankie Prof. Sybrand. Ek wil namens, ek dink, der duisende Christene in Suid-Afrika vir die Here dankie sê,
vir die lewe en bediening van professor Sybrand Strauss. En ons weet, ons allemaal is maar bezig met mensenwerk, met ons akademische navorsing, ons maak ook fouten, maar ek wil vir die Here dankie sê, vir die bediening, en ek wil net afsluit met 'n kort gebedjie, om vir die Here dankie te sê, as u sommer net gou-gou daar in Parys u oë ook toemaak. Here, baie, baie dankie, dat ons vir u kan eer en dankie sê, vir die nagedachtenis van Willie Jonker, Johan Heinz, Ba Vink, professor Sybrand Strauss, en ouens in Kampen en in Suid-Afrika. Here, dankie dat u kerk bou, en die poorte van die hel sal dit nie kan weerstaan. Here, ons bid vir 'n nuwe generasie in Suid-Afrika. Studente wat gaan honger en dors om terug te keer na die reformatoriese belydenisskrifte. Nie omdat dit nou spesiaal is vir ons en oud en lekker is om daarna te lees nie, maar omdat dit die kern van die woord vasvat en vir ons 'n kosbare skat gee vir die nuwe geslagte. Dankie Here dat ons vir u kan dankie sê. Ons eer u, ons loof u, ons prys u in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Baie, baie dankie julle dat julle saam geluister het vandag. Ons hoop om binnenkort terug te wees met nog gesprekke en sluit gerus aan by hierdie kanaal en stuur dit asseblief aan vriende wat hierdeur verryk en versterk sal word. Tot volgende keer. Tot ziens.